Hier op aarde. Jesus is nie op die troon nie. Ons kyk na die situasies. Ek sê, weet jy wat, dit is so. As jy in jou besigheid nie gaan verstaan dat jy autoriteit het en God se gesag daarin bring nie en gaan toelaat dat die duiwel se gesag daarin kom, dan gaan die duiwel se gesag daarin kom. En moenie dan sê maar God is nie op die troon nie. Want ons laat hom toe. En daar waar hy toegelaat word, gaan sy gesag deurkom tot iemand opstaan en sê genoeg is genoeg. Dan gaan iets dalk kan begin verander. Die Vader het alle autoriteit aan ons Here Jesus gegee. Eerstens het die Vader dit gehad, toe gee die Vader dit vir Jesus. En toe daarna, toe kom Jesus en hy pas dit vir ons aan.